Wat sê julle? Vandag is ons weer 'n bietjie by TNT Fishing and Tackle. Ouens, ek staan hier by Oom Lou se rak. Daar's lekker goeie nuus wat weer vir julle daar buite is. Oom Lou het 'n paar nuwe produkte uitgebring. Hy het die nuwe Pink Garlic Arrows uitgebring. Manne, check net daai ding uit. Kyk net daar. Wat so pink is daai ding? Daai ding is gespray paint soos 'n baas. So kom kry vir julle die arrows, die nuwe arrows hier by TNT Fishing and Tackle. En dan ook Ban Leak stick baits en dan die Garlic Pink stick baits wat hy ook uitgebring het. Weet nie of julle dit gaan kan sien nie, maar daar is die stick baits. So en wat lekker is van die stick baits, hy werk so lekker want jy kan hom uithaal, jy druk hom op die kant van die houertjie, sit hom op soos 'n floatie, dan gaan jy. En sou die wind waai en jy is besig en die wind waai hom om, is dit nie van pff, al jou floats lê oral op die grond nie. Dit's lekker lank, op behalwe as dit in die waterval, as dit in die waterval kan jy niks aan doen nie, maar dis maklik om hulle weer op te tel, hulle terug in die houer te sit en dan gaan jy. So kom kry vir julle die Ban Leak stick baits en die garlic stick baits en dan kom kry vir julle van hierdie nuwe arrows, die garlic pink arrows. Ek dink hierdie ding gaan skade maak, veral in die Valdam en Bloemhof. Ek dink gaan die ding 'n bietjie skade doen, veral in daai bietjie donkerder water gaan daai vis hom baie meer raak sien. So kom TNT Fishing and Tackle toe, kom gee vir hulle jou promo code, sê vir julle die video gesien, kom kry julle 10% discount en gaan vang 'n vettie. Let's go.